hierdie week op Suidooster. Ek het ten minste 'n bietjie slimmer wees as jy op jou krag wil check. Ek en Justin, ons was saam. Nie met die bandjie aan. Ek was meer as gewillig. Ek gaan nou oudistes klaar. Ek het 'n brainwave gekry en 'n simple, cheaper menu aan Catherine voorgestel. Kan jy namens Karsie van 'n nuwe menu aan 'n kliënt voorlê en bespreek? Het gehoop ek sien jou hier. Sal ons nog 'n dop kry? Dat is lekker wat ook hebben nee bij mijn flat. Maandag tot vrijdag, 6 uur op kykNET. Moenie dit misloop nie.